En daar sê hy, nou sê ek weer vir jou hartelike goeiemôre, Johan hier met 'n bodemlose koppie koffie op hierdie Sondagoggend. Ek bring vir jou 'n bodemlose koppie koffie, 'n spesiale een vanoggend weer met 'n storie. Ons tema is Klein Stoffel se leë vierhoekie boksie. Ek hoop jy is welkom vanoggend by ons bodemlose koppie koffie op hierdie Sondagoggend. Bietjie later as gewoonlik, maar ek het 'n paar uitdagings tussen die ateljee en vinnig hier in my kantoor in Hartop. Maar soos ek gesê het, ek bring 'n storie vir jou. Ek wil jou sê vanoggend, ek wil vir jou iets vertel. Ek wil vir jou sê, ek wil vir jou vra, spreek lewe. Kies lewe. En verwerp sonde en dood en moenie gemeenskap daarmee hou nie. Môre Jolien, ek sien sy's vanoggend hier daar. Lekker uit Kimberley uit. Welkom hier by hierdie bodemlose koppie koffie wat ek vir jou bring hier uit my kantoor uit vanoggend, want ek hardloop so 'n bietjie rond, maar is lekker. Ek wil met jou deel 2 Korintiërs 5 vers 17. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby. Die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Is dit nie wonderlik nie? Dis die werk van God. Môre Lorraine. Almal wat so inkom, Elsie, daar kom julle in. Dis wonderlik. Nou was ek op Rosestad, nou is ek gou-gou hierdie enetjie live terwyl ek op Rosestad ook is, want ek kuier sommer so weeskante toe vanoggend. Ek wil met jou iets deel. Lewe, alles gaan oor lewe, oor nuwe lewe. Ons is so besig altyd om ek het net nou ook gepraat van ons doen die cha-cha, maar ons vat so 2 tree agtertoe en 1 tree vorentoe. Ons beweeg nie regtig aan met ons nuwe lewe nie. Ons is meer besig om terug te beweeg in die verlede en dood te spreek en negatief te wees. Wens ek 'n tyd gehad dat ek vir julle al die boodskappe gelees wat ek vanoggend gekry het na die bodemlose koppie koffie wat ek op Rosestad gebring het ook. Lewe is wat Jesus gekom het om aan ons te gee, aan my en aan jou. Jy kan jou naam hier insit. Toe hy as mens aarde toe gekom het om te sterf en om uit die doodheid op te staan. Dis lewe. Môre Lillian en Elise Flynn, hier kom julle almal by vanmôre. Ek sien julle almal se name hier, soos lekker. Lewe is ons deel. Dis ons reg, dis ons voorreg en dis ons erflating. Is dit nie wonderlik nie? Die Bybel spreek van oorvloedige lewe wat ons kan geniet. Oorvloedig, nie daai ou bietjie soos 'n kraan wat net drup nie. Oorvloedige lewe. Ons is dikwels tevrede so met die minste, met baie minder. Ag ja, wat ek oorleef maar net. Ag, weet jy, dit is mos hoe dit gaan. Daai negatiewe gevoel. Klink dit vir jou bekend? Ons is so tevrede om daarmee tevrede te wees met die minste en om te kla en te kerm. Ons is tevrede met oorlewing. Ons oorleef maar net. Môre, hoe gaan dit met jou? Ag nee jong, ons oorleef ook maar net. In plaas van sê dankie vir hierdie brood op my tafel. Is dit nie wonderlik nie? Ons is besig met 'n lewelose bestaan terwyl hy die hoogste prys betaal het om vir ons werklike, ware en oorvloedige lewe te gee. Hallo Anet, daar's Anet ook by vroegoggend. Julle is almal lekker vroeg wakker. Is wonderlik. Egte lewe word gebied deur Jesus. Wie die Seun het, wie in hom glo, het die lewe en sal nie dors of honger word nie. Dis 'n belofte daai. Is dit nie iets om na uit te sien nie? Ek wil jou vra vanoggend, is dit nie hy wat vir die Samaritaanse vrou water gegee het, wat haar in alle ewigheid nooit weer sal laat dors kry nie? Is dit nie hy nie? Is dit nie hy wat sê dat hy die brood is wat uit die hemel kom en wat lewe gee? Hoor jy elke keer? Wat lewe gee? Wat vir jou water gee sodat jy nooit weer dors gaan word nie? Is dit nie hy wat vir die moordenaar aan die kruis die versekering gegee het dat hy saam met hom in die paradys sal wees nie? En dan sit ek en jy so in kerm en kla. Dit laat ons dink vanoggend. Ek lees in Openbaring 21 vanaf vers 3 af.
Toe het ek 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die tent van God is by die mensdom, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees. Môre Tersia, ek groet julle almal so tussen in vanmôre, is my lekker, ek doen alles anders vanoggend. En hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees. Hierdie hulle kan jy jou naam insit. God self sal by my en by jou wees. Dis beloftes. En God sal elke traan van hulle oë afvee. En die dood sal daar nie meer wees nie. Daar sal geen getreur wees nie. Geen gehuil en geen pyn meer wees nie. Want die vorige dinge is verby. Is hierdie mooie belofte? Is dit nie wonderlik nie? Hy gaan by ons wees, by ons woon. Nou vers 5. Die een wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het ook gesê, skryf, want hierdie woorde is betroubaar en waar. Ek wil vir jou 'n storie vertel. My bodemlose koppie koffie sit altyd 'n storie, en op my blikbekertjie, as jy nou eendag een van hom in die hande kry, het 'n klomp van hulle, van hierdie blikbekers, hierdie, op die blikbeker van my, is my profiel, my logo, al my goedjies daarop, maar daar op my blikbeker staan, God het 'n plan, en dit maak my opgewonde. Daarom is ek opgewonde, al gaan dit die dag nie lekker nie. Al staan ek ook met pyne op, al loop ek ook maar 'n bietjie grondpad op 'n dag, dan maak het my opgewonde. Ek wil vir jou 'n storie vertel, al my goed het 'n storie, en die storie wat ek vertel, as ek vir jou 'n storie vertel, dan moet dit 'n storie wees waar ek ook my naam kan inskryf. Hierdie verhaal gaan oor nuwe lewe. Ek wil met jou iets deel oor nuwe lewe vanoggend. 'N Dominee daar van Springbokse wêreld vertel van die juffrou wat vir haar klasie gevra het om môre Tom Tom, is my klankman daai, as ek in die oop dae nog iewers kon gaan optree, dan het ek vir Tom Tom gevat, hy doen my klankman, hy weet presies hoe om, sonder dat ek 'n woord sê, weet hy wat om te doen. Ek is met nuwe lewe besig, ek wil met jou iets deel oor nuwe lewe. Die juffrou vra vir die klasie om die Vrydag iets te bring hoe hulle nuwe lewe gaan uitbeeld. Nou soos dit gaan by in elke dorp, elke skool, oral is dit so, jy het jou begaafdes, jou baie begaafdes, en dan jy jou baie minder begaafde kinders ook in die skool. So gaan dit ook maar seker in daardie skool en daardie klasie. Vrydag, hier sit die kindertjies kiers reg op elkeen met dit wat hulle saamgebring het, om iets van nuwe lewe te vertel. En daar sit Sunny. En Sunny sit daar met 'n houer, aan die een kant lê eierdoppe. Aan die ander kant van die houertjie staan 'n klein kuikentjie, en sy sê, juffrou, hierdie klein kuikentjie het uit hierdie eierdop gekom. En dis 'n nuwe lewe. En dis die waarheid. Absoluut. Dis haar idee van nuwe lewe. Een van die seuns sit daar met 'n kalender, en hy blaai die kalender so na januarie toe, en by die 1 januarie is met rooi omkring. Ek sien my vrou kyk ook vanmôre vir my. Sy sien of ek sit in my kantoor vanoggend, nou weet sy hoe lyk my kantoor ook. Die 1 januarie is met rooi omkring. Juffrou sien, die probleem is my pa het baie gedrink. Dit was slegte tye gewees, hy het ons gevloek, hy het my ma geslaan, dit was nie lekker nie. En toe het my pa gekom en hy die 1 januarie met 'n rooi omkring, en hy het gesê, dis daar begin sy nuwe lewe. Juffrou, vandag is my pa 'n wonderlike man, hy is 'n wonderlike papa. Nog 'n meisiekie in die klas sit daar met 'n takkie met persgebloeisels aan, en sy verduidelik vir juffrou, sy sê, hierdie persgebloeisels, van hulle word naderhand 'n vrug, en die vrug het 'n pit, en as hierdie pit gevat word en hy word in die grond geplant, kom daar 'n nuwe boom op. Juffrou, dis nuwe lewe, en dis alles die waarheid, dis absoluut alles die waarheid.
Klein stoffel, glad nie begaafd nie. Hy sit aan die klas met niks in sy hande nie. Juffrou vra hom toe, Stoffel, nou wat het jy saamgebring? Klein stoffel aan met vuile handjies, deur mekaar hare, 'n verkrekelde broekie, haal hy 'n vierhoekie boksie uit sy sak. Gee dit vir juffrou, sê juffrou kyk daarin. Juffrou maak het oop, sy sê, maar Stoffel, dis dan leeg. Hy sê, ja, dis reg, juffrou. Hierdie is Jesus se graf. Hy is leeg, want Jesus het opgestaan. En juffrou, dis nuwe lewe. Nodeloos om te sê, juffrou, met trane in haar oë het vir Stoffeltjie styf teen haar vasgedruk. Twee groot goed gebeur op daai oomblik, daardie oggend in daardie klas. Op daardie dag het daar vir klein Stoffel 'n nuwe lewe begin. Stoffel het begin leer, hy het begin presteer, want hy het iemand gekry wat vir hom omgee. Juffrou gee om vir hom. Op dieselfde dag het daar ook vir juffrou 'n nuwe lewe begin. Juffrou het van daardie dag af elkeen se talente en gawes raak gesien. Jy kan jou naam by enigeene van hulle insit. As jy die dogtertjie met die skoenhouer met die leë eierdop in die kuiken, as jy die ander meisietjie met die perske bloeisels, is jy die seun met die kalender vanoggend wat die 1 Januarie rooi omkring is, wat uit hierdie omstandighede kom en wat in 'n nuwe lewe verander het. Of is jy dalk klein Stoffel met die leeskoen vierhoekie boksie? Ek deel met jou die volgende. Ek lees in Korintiërs, 2 Korintiërs 5, af van vers 17 af. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Môre dom Johan. Wonderlik om hom ook te sien hier so vanoggend. So 'n man wat gaan aftree het en lyk daar's ook nie regtig aftree in sy woordeskat nie. Want hy's besig altyd om die woord uit te dra. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. En dit alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus en ons die bediening van versoening gegee het. God beloof jou vanoggend. Hy sal 'n pad maak deur die woestyn. En hy sal vir jou strome water gee waar dit droog is. En al wat hy van jou vra vanoggend, van jou en van my, al wat hy vra, is dat ons sal ophou vasklou aan die dinge wat al verby is. Want hy wil alles vir ons nuut maak. Hy wil alles vir ons nuut maak. Gee jouself 'n nuwe kans, sê die Here. Kyk met nuwe oë na jouself. Jy spreek nuwe woorde van lewe en oorvloed oor jouself. Ook oor ander mense. Want hy sê, kyk, ek maak alles nuut. Die ou dinge het verbygegaan. Ek maak alles nuut. Mag jy vandag, die res van die dag ingaan met jou bodemlose koppie koffie, wat oorloop en uitloop van seën, wat jy uit sy hand ontvang het. Mag jy sy nuwe lewe ervaar. Daardie nuwe lewe. Of jy die meisiekie vanoggend was met die skoenboks, met die kuiken in die een kant en die leë eierdop in die ander kant. Of jy die meisie was met die perske bloeisels, of jy die seun was met die kalender in die 1 Januarie rooi omkring. Of jy klein Stoffel is, mag jy vandag en van vandag af nuwe lewe ervaar in sy teenwoordigheid. Want die vraag is weer, is dit nie hy wat vir die Samaritaanse vrou water gegee het, wat haar in alle ewigheid nooit weer sal laat dorskry nie. Is dit nie hy wat sê dat hy die brood is wat uit die hemel kom en wat lewe gee nie? En is dit nie hy wat vir die moordenaar aan die kruis die versekering gegee het dat hy saam met hom in die paradys sal wees? Mag jy 'n wonderlike dag geniet. Ek groet jou met 'n bodemlose koppie koffie. Tot volgende Sondag.